Goeienaand, ek is Chuck Erasmus, jou eerlike prokureur in die wildbedryf. Ek verkoop wildplase en ander eksotiese eiendomme vir kommissie. Ek was onlangs het ek die voorreg gehad om betrokke te wees by die verkoop van 'n pragtige wildplaas in die Messina omgewing teen die Limpopo rivier, 'n pragtige wildplaas. Daar was 'n bietjie komplikasies, ek sal later daaroor praat, en dit was 'n moeilike en 'n ingewikkelde transaksie. Die transaksie het al my vaardighede as eiendomsprokureur, prokureur wat eiendomme verkoop vir kommissie, al my vaardighede geverg om 'n sukses te maak van die transaksie. En nadat die transaksie deur is, het my kliënt wat die verkoper is, my gebel en hy woon in Stellenbosch, en hy het vir my gesê, "Chaka, ek wil vir jou 'n spesiale geskenkie gee, want ek dink jy het jouself oortref in hierdie transaksie. Hoe voel jy oor 'n bottel rooiwyn?" Toe sê ek vir hom, professor, hy is 'n professor daar by Stellenbosch Universiteit. Sê ek vir hom, professor, ek is mal oor 'n goeie Kaapse rooiwyn. En die twee bokse Kaapse rooiwyn het toe met per koerierdiens van Stellenbosch af hier aangekom, en soos ek het verstaan is dit nou baie grand landgoed wyn en so, en dis nou die unboxing seremonie. Professor wat agter die kamera is, jy kan net bietjie nader kom en net hierdie boks wys. Wiesenhof, Stellenbosch. Vriesenhof. Vriesenhof. En hierdie ene sê, ek kan nie lekker lees nie. Liquid Novi. 'n Liquid Novi Liquid Novi Pinotage, as ek dit reg lees, met daai grand font. So, kom ons begin by die boks Wiesenhof. En 6 pragtige borrels. Wiesenhof Pinotage. En wat staan daar nog alles? Cabernet Sauvignon 2020. Daar sy. So, kom ons beweeg aan na die volgende boks. Right, kom ons beweeg aan na die boks. Al Liquid Novi Pinotage, as ek dit reg lees. Unboxing event van Landgoed Wyn van Stellenbosch af. So is hy verpak. Wow, en dit is Lanzerac Pinotage. Oh nee, is ook rooi. Is dit 1662 se wyn nie? Dis wanneer die plaas begin is. 2021 se wyn. Wow. Daar sy. O, maar lyk my dis is nie alles dieselfde nie, want hier is nog so, daar is 'n ander bottel. Sauvignon Blanc. En hierdie. Ooh, daar's 'n Pinotage. Okay, kom ons kyk wat is hier nog in. Hierdie ene. Nog is ook 'n Pinotage. Pinotage. Ja, ek dink hierdie ander is almal dan van daai. Is almal Pinotage. Daar sy. Baie dankie professor, ek waardeer dit. Ja, vir die van julle wat belangstel in die komplikasies wat daar was met die transaksie. Die plaas het 'n plaaswerker opgehaat wat 'n lewenslange bewoningsreg toegeken is deur die vorige eienaar. Op grond van goeie loyale diens. Maar toe die huidige eienaar nou die plaas wil verkoop, toe het ek vir hom gesê, hy moet net weet, kopers koop nie 'n plaas met 'n plaaswerker met 'n lewenslange bewoningsreg nie, dis 'n probleem. En ons eerste strategie was toe ons die plaas aangebied vir die staat vir grondhervorming, en die staatsankopers was daar, hulle het hulle inspeksies gedoen en so, maar die staatse aankope is 'n verskriklike lang proses, is 2 jaar. En op so na so 'n paar maande toe sê die verkoper vir my, "Nee Tjaka, ek het nie tyd om te wag vir die staat nie. Verkoop hierdie plek." En ja, al ons vrese het waar geword. Toe ek nou uiteindelik 'n koper kry wat bereid is om hierdie plaas te koop met die swart bewoner, toe hardloop die swart bewoner na 'n prokureur toe in Messina. En sy kliënt se regte word beperk en ek weet nie wat dit was. Dit was 'n onaangenaamheid. En gelukkig, die koper is 'n ou met inisiatief en hy het die man aangevat en ons het die probleem uitgesort. Natuurlik dit is waar al my kennis en vaardighede veral betrokke was. En op die ou ende is die transaksie deur. Die koper is baie tevrede. Hy en die swart plaasbewoner het vrede gemaak. Die swart plaasbewoner het gesê, "Nou maar los, kom ons los die prokureur stories." Hulle het vrede gemaak. Die dinge gaan mooi aan en die transaksie is mooi deur en geregistreer, alles. Almal is tevrede, die verkoper, die koper, die swart plaasbewoner, almal. En toe het die verkoper vir my gesê, "Tjaka, jy verdien twee bokse Kaapse rooi wyn." Baie dankie, professor, ek waardeer dit. Dan ons het hierdie Pinotage. Pinotage het ons uitgesoek om oop te maak. Is die eerste ene wat ons gaan proe. En ek gaan Saint-Mur vir my nou 'n glas Kaapse landgoed rooi wyn skink. Hierdie bottels kom nog met regte, egte boomkurk. Nie opdraaiproppe nie, nie nagemaakte plastiese kurk nie. Dit is nog regte, egte boomkurk. Daar is hy. Hy het nou mooi meegegee. Pap. En een glas vir my, een glas vir professor. Professor drink minder wyn as ek. Daar is ek, professor. Oeps, dankie, my skat. Kling. Dankie, Kling. professor. Dankie, professor agter die kamera. Dankie, professor Bernard later gaan vir die wyn. Twee professors in my lewe vanaand. Wees slim, skryf in.